Hallo, mijn naam is Carla Grobler, ik ben arbeidstherapeut. Ik heb de oudste fidget speelding gekregen voor ons ADHD-kinders. Dit past om jouw pols, gewrig, soos hierdie, waar het vast moet met welkrou. En dan is daar verschillende paaikies, en in die paaikies is daar klein beads, of kroliekies, soos klein albastrikies, waar die kinders dan kan deerdruk. Nou, waar het so great maak, is jy het nie jou oogies nodig nie, so jy kan nog steeds op juffrou focus, maar dit hou bykie met die fidgety gedrag, want baie van ons ADHD kinders vind het makkelijker om te kan concentreren op wat juffrou sê, wanneer hulle fidget. Wat het ook voorsien is proprioceptieve input, die diepdrukking of weerstand, soos wat hierdie deerdruk. Verder in hierdie armband is daar ook verschillende textuurkies ingesit, bykie vir sensoriese input, en een reis aan die ander kant vir sensoriese input, wat ons besige bykie, ons popcorn kinders net bykie te kan help om te kan concentreren. Ek gaan vir julle die link bysit vir die persoon wat hierdie maak. Ek dink het is awesome.